Ek is Martin Smit en ek werk by die Telemonic dak. Ek is die nok hierso. Kuselu beteken vir my 'n groot geleentheid om te kan groei. Daar's baie opportunities in die groep en besigheid self. So ja, dit is my 'n goeie opportunity. Ek is baie grapperig. Ek kom gemaklik met almal oor die weg en ja, ek is 'n mensemens. Dit sal oom Skalk en WW wees. Hulle is goeie mense om op te kyk na. Hulle al twee baie kennis en hulle planning is ook baie goed vir my. Hulle is goeie mense, hardwerkend en ja, almal bring hulle kant. Ons het nie snaakse goed tussen mekaar nie, so ja, almal kom goed deur die weg. Die beste deel is om die moeilikste probleme te kan uitsorteer. Ja, dit is vir my lekker om dit te kan doen. Ek het baie geleer om vooruit te beplan, om maintenance minder te maak en net om werk gemaklik te maak vir almal en al die nodigheid goed reg te hê voor ons enige projek of 'n werk te begin. Die strengste, dit sal definitief Christine wees. Sy is baie streng en wil haar goeders haar way hê. Dis 'n baie goeie vraag. Ek sal like om onthou te word is iemand wat jy altyd kan op staat maak. Dit sal ook definitief weer wees. Hy is altyd iemand met 'n smile en positiwiteit. Ja.